En baie welkom bij hier de episode van Cella V. welkom aan jou, ook, Gerard. Dank je. Nou, ons is, ons is aan het einde van een reactie. Ja. einde van een paar goede reeks. die Evangelie volgens Jesaja bij de gemeente. Ja. En ons is ook aan het begin van een nieuwe kwartaal. Ik kan niet gebeuren. Die laatste kwartaal. Dat kan niet dat het is die laatste kwartaal. Nie, van 2023. naar 23. Dat voelt nog beetje vermoord ja. ja. En en, en oh, die reden ook, moest ik je zeggen is want die van jullie wat in die, in die george omgeving blijft weet dat ons het aanzienlijk bij reën in die afgelopen tijd gehad. Dus yes. so ons atelier is onder water. Dus <laughs> we so is onder water. Nou al veel lang en, en ons gaan even nou een rekje lang hier die tijdelijke atelier gebruiken uh, om, om ons atelier waterdicht te maken. Toen de technische complicaties <laughs> voorbij is, zal ons. Ja. Maar ja, welkom aan jou ook, Draai. Baie dankie. Ja. Nee, dit is dit is lekker om weer te wees. Ek kan inderdaad wonderloos ek gesels het saam met jou. Ja, koes is, is nou op pad na die, die woordfeeste yes. in Stanbos. Hy hy gaan daar optree en en, en blijkbaar het ek nou gehoor ek as ek my tye reg, het môre, dit is dan nou, nou dan Dinsdag wees om 1:30 PM RG en hy Kom, gaan 'n paar liedjies lewendig aanlyn ook doen sodat nie aanlyn op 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 hele op op die radiogolwe live op die radio. Ja. Radio. So ja, ons um, ons so skakel in en luister verkoos. Yes, nee, dit sal regtig is. Nou Verleden week, Gerard, had jij gekeken naar Jesaja 53. Zeker een van die bekendste profetieën wat ons krijgt in het boek van Jesaja, waar Jezus om zelf uiteindelijk gegeet, is een lam, en het praat daarvan zoals een schaap wat stom is voor zijn scheerders. Dat ja. is eindelijk die amazing beeldspraak wat het daar zo so ons geeft. Ons heeft de dienst afgesluit met die gedagte dat Jesus ons nooi het eintlik om te kom, dat ons om ons nou om nou om te kom na die lam toe te kom wat homself geëet. En gisteroggend het ek oor 'n bietjie gesels oor Jesaja 55, 'n hoofstuk wat begin met hierdie woorde: Kom almal wat dors is, kom na die water toe. Hmm. En selfs ook die wat nie geld het nie, kom en koop en eet. En dit's hierdie vreemde idee van kom en koop en eet. zonder mm. dat jij enigszins geld hebt, maar dat woord specifiek koop wat gebruikt wordt. Yeah. Want het kon niet gezegd kom en geniet of kom en krij, maar dit zei specifiek, kom en koop, al heb jij niet geld. Het nie. mm. is een specifieke behoorlijk gesproken gegeven. En ik wil ons een beetje verder over dit ook gezels, mm. over de hele boodschap rondom hierin, wat het betekent. Ja, uh, Jesaja is ze 'n wonderlike boek en dit dit bewys net want jy regtig die boek as jy lees, lees jy die evangeli jare voordat Jesus op aarde geloop het. En dan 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 gebruik dan sê dit hierso jy, jy kan kom koop sonder geld. Nou jy weet dit is eintlik wat wat hier gesê word. Dit sê eintlik en dit is wat Koos gister genoem het. Hy het gesê dit is 'n uitnodiging om te ontvang wat jy nie verdien nie. Ja. So kom koop, maar al het jy nie geld nie. En hierdie is uit en uit as jy daaraan dink Dit is die unieke boodskap van genade. Hmm. Nou genade, ons het dit al 'n paar keer genoem, genade is 'n vreemde ding. Ja. Dit is regtig 'n vreemde ding. Dit genade maak eintlik in ons denke en ons elke dag denke maak die wiskunde van genade net eenvoudig nie sin nie, nê? Want as jy nou dink om te sê dat jy verdien genade, maak dit genade onmoontlik. Hmm. Die oomblik as jy dink dat as ek hierdie en hierdie en hierdie gedoen het dan verdien ek nou genade dan maak dit om genade ja. onmoontlik. Um 'n beeld wat ek wat ek baie lief is om te gebruik is ieding om te sê dit is soos om te sê um 'n ek ekmae 'n verrassingspartytjie reël. Die hmm. oomblik as jy dit sê is die verrassing onmoontlik in die partytjie ja. want jy haal die hele idee die van die konsep ver van verrassing ja oral jy weg en dis dieselfde om te sê ek verdien genade is om te sê dat genade is onmoontlik. Nou So die oomblik as jy sê ek verdien genade, maak dit genade onmoontlik. Ja. Yeah. Nou jy kan daar vir vra, jy kan daar versmeek, jy kan daar verpleit, jy kan al, al, al daai dinge doen om genade te kry, maar die oomblik as jy dink jy verdien dit, is dit eenvoudig net nie meer genade nie. Mm. Net gou so baie van wat Koos gister gesê het, is dit die manier hoe Jesaja hierdie gedeelte skryf is vir my briljant. Want onder daai woordjie en ja, dit wat jy nou gesê het, daai ding van hy gebruik wat woordjie kom koop. Ja. Hoekom het hy nie net gesê kom geniet dit nie? Kom kom vat dit net nie. Jy weet, hy praat hy gebruik die woordjie koop. Want jy sien hoe koop jy wat verniet is? <laughs> dit is so vreemd hè. Eh? Dit is 'n vreemde ding want jy kan nie koop wat verniet is nie. Jy kan ook nie koop as jy nie geld het nie. Dis dit's baie soos dit het so my, my ekoself op, op skool geleer. As mens gaan kyk baie in die koerant dan sê hulle dan so as jy 'n sekere ding koop by die winkel then you get this free gift. Dis <laughs> 'n free gift. Maar geskenk moet altyd gratis wees. Ek geskenk moet nooit gekoop wees ja. nie want dit is net so die jy weet de se tien straak maar ja dieselfde is hoe so, dat is dat dit ja. vol vreemd. Dit voel vreemd want dit sê maar so dit so dit beteken alhoewel ons niks kan doen om dit te te verdien moet ons nog kan ons dit kom koop verrimdeling. Nee, en ja. en dit is briljant hoe hy dit doen. So hy kom koop wat verniet is. Nou, is daar iets wat ek kan doen om dit wat ek nie verdien te kan kry nie? Is is moontlik? Is daar iets wat ek kan doen? Nou in daai opsig ja, daar is iets wat ek kan doen om dit te kry wat ek nie verdien nie. Ja. En dit is wat Jesaja so briljant hierso skryf. Hy gebruik genade taal. Wat sê, jy weet, hierdie is heeltemal verniet. Mm. Jy hoef nie te betaal hiervoor nie. Dis genade, maar ook daar's ook 'n doentaal by. Daar's 'n kooptransaksie wat ja. met plaasvind daaroor. Jy weet, ek dink baie keer as ons na die Bybel toe gaan, dan lees ons die Bybel op 'n moralistiese manier, jy weet. En en hier by eend gemeente dryf hulle met die met ons tieners. Dit mm. ons wil nie ons moet ons, ons tieners leer dat jy moet net 'n goeie lewe leef nie. Nee, glad nie. Dit is glad nie wat ons wou uiteindelik ons probeer elke keer met die boodskappe wat ons deel en sou terugkom by die genade boodskap, terugkom by die ja. feit dat hoorie hierdie is wat die Bybel sê, maar jy moet verstaan, hierdie is hierdie gaan amper onmoontlik wees vir om reg te kry. En ja. daarom het jy genade nodig en ja. Maar is in baie keer ek ek dit dit gebeur so baie dat ons die Bybel moralisties lees. Jy weet, moenie moenie vloek nie, moenie drink nie, mm. moenie daai doen moe nie, moenie daai doen nie. As jy al hierdie goeders doen, jy weet dan jy nou, weet oh, Doy, moenie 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 moenie. Dit dit is baie keer die moralistiese manier om die Bybel te lees. Jy weet as jy nou gaan as ons gaan kyk na daai die, die, die sekerlik die bekendste preek in die Bybel, ja. Matteus 5, die bergpredikasie. Ek gaan gou so hierse lees. Dit sê geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseënd is die wat treur want hulle sal vertroos word. Geseënd is die sagmoediges want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseënd is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseënd is die wat barmhartig is, want hulle sal barm, aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseënd is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseënd is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseënd is die wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Ja. Nou ek het al preeke gehoor. En ek het al indirekte gesprekke gehoor vanuit hierdie gedeelte. Wat eintlik vir ons as jy jy kan hierdie op 'n baie moralistiese manier lees. Jy kan dit lees om te sê, "Dreier, jy moet net sagmoedig wees." Ja. Want want jy gaan die nuwe aardte dan ontvang. Dreier, jy moet net honger en dors want jy sal versadig word. Dreier, jy moet net baie meer barmhartig word. Om ja. dit vrede maak en en om vrede maak. Ek weet dis ons lees dit en dan dink ons maar dit is dan die maatstaf wat ons moet eers in ons lewens reg kry om werklik hier is hierdie woorde van Jesus. Is dit nie tog wat ons moet doen nie? Hierdie woorde in Matteus 5 is net soos ehm um, 1 Korinthiërs 13 verpletterende woorde. Dit is arge woorde want Wie kan werklik so leef? Dink gera. Kom ons lees gou weer, kom ons kyk gou. Ge. Geseent is die wat rein van hart is. Ja. Wie is nou op hierdie aarde wat nou leef wat kan werklik sê jy's rein van hart? Wie is daar wat nou leef op hierdie aarde wat werklik sagmoedig is? Iemand wat wat barmhartig is. Wie is vredemakers? Ek weet dit dit is amper dit is verpletterende woorde want ja. as ons mooi daaraan nou dink Dis niemand van ons nie. Ja. Dis nie ek nie. Dit is nie jy nie, drier ongelukkig, jammer om vir jou te sê, nee, maar as <laughs> dit is 'n <my> sleg geniese. <laughs> maar maar is eintlik dis, dis vir pletterende woorde want ons ons as ons dit lees vanuit die plek uit van wat genade is, besef ons o, jene as dit nie is vir wat Jesus kom doen het nie, is dit vir my onmoontlik om dit te beteken dit dan nou, nou dat dat ek omdat ek dit omdat ek nooit sagmoedig sal wees en dit in al daai dinge sal wees jy ja, ek, ek kan dit nie bereik nie beteken dit nou dat ek dit nie moet streef daarna nie glad nie dit is glad nie wat ons hier by sien nie maar dit is die gebed wat ons moet bid ons sê Here help my help hmm. my om sagmoedig te wees leer my om te groei in hierdie sagmoedigheid hierdie woorde van van Matteus 5 is eintlik woorde wat ons nooi om eintlik te besef ek kan nie. Hier ja. kan ik niet doen. En dit beteken nie dat betekent niet dat we niet moeten streven. of En Jezus is het zelf ook bevestigd dat die wetse doel wat hij nu dien is om vir ons die waarheid uit te wijzen. Ja. Dat is om ons die waarheid uit te wijzen dat ons kan niet op ons uit doen, ons heet uiteindelijk God nodig. Dit is wat die nieuwe doel van die wet uiteindelijk is. Zoals ik zei, of zoals jij nou zei, dat betekent dat we niks van het meer doen, ons kan maar net alles schrappen daarvan. Hmm. Maar het is in ons proberen om het te doen wat het ons moet uitwijzen. Dus wacht, ik heb dus nodig. En ek ek dink dit is die dis die briljantheid van hoe Jesaja hierdie hierdie gedeelte skryf om te sê kom koop al jy dit nie geld nie. Jy no. weet jy verdien nie. Jy kan nie niemand van ons kan daai Matteus 5 gedeelte lees en sê ek en jy ek ek het dit nou alles tik en nou dat ek dit alles afgetik het nou as ek 'n goeie mense dis onmoontlik. Dit nooi ons om te sê dit ek kan nie hierdie doen sonder die genade van Jesus nie. Ja. Dis onmoontlik om dit te doen. En jy sien hierdie is eintlik die sentrale boodskap wat kristendom so uniek maak. Um veral en so eintlik magneties maak, aanloklik maak in die vroeë kerk. Hoekom mense deel geraak het van dit is want dit is so anders te God het opgedaag. Dis wat hierdie verhaal vertel. God het opgedaag. Hy het gekom en hy het ons kom red. Hy het vir ons kom gee wat ons nie verdien nie. Dis 'n totale ander boodskap wat in daai tyd eintlik die die grootste prentjie was wat die mense gehad het van God of 'n God. Is dat hier het hierdie God gekom. Ons God en hy het gekom na ons toe om ons te kom red, om vir ons te kom gee wat ons nie verdien nie. Ja. sodat ons kan ontvang wat ons nie verdien nie. Nou Johannes, ehm um, hy is die disipel wat die wat wat die evangelie geskryf het van Johannes. En ehm um, hy was 'n ooggetuie van van alles wat Jesus gedoen het. Ja. En hy was ook 'n disipel wat die langste geleef het van al. So hy het gesien hoe al die ander disipels sterf. So op sy uitdag en 'n retrospeksie van sy lewe en alles wat hy beleef het, besef hy dat hierdie storie wat ek beleef en gesien het moet uit, dit moet uit. Ek kan nie net hierdie vir myself hou nie. Meer mense moet van hierdie storie hoor. Nou, ek gouf van myself daai keer in die storie in te sit no. en ek sien al hoe sit ou Johannes daar op 'n bank en hy dink by homself, "Waar moet ek begin om hierdie vir buiserende storie van Jesus te vertel. Waar begin ek? Waar skryf? Waar begin ek te skryf vir die ding? Want dis asof jy vir jouself dink, maar hierdie prentjie van wat ek nou hier gaan skets, gaan 'n prentjie skets van God vir alle mense oor alle ewigheid. Gaan hulle hierdie prentjie van God kry van wat ek nou hier gaan skryf? En dan skryf hy dan Johannes 1:14. Die Woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien en hy praat daarvan die disippels en die ooggetuies van van Jesus se so goed wat ja. hy gedoen het op aarde. Dis dit ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en vol waarheid. Dis die woorde wat Johannes beskryf begin om te sê dis hoe ek hierdie storie gaan begin mm. skryf. Dit is my my openingswoorde om hierdie prentjie te skets van Hoe God met ons werk. Ja. Hy's 100% genade en hy's ook terselfdertyd 100% waarheid. Jy weet, dit is nie soos dat ons baie keer maak as mens nie. Dit is wat ons doen is dit kom by genade. Jy weet, ons sal ons sal sê, jy weet, ons sal bietjie minder genade hier gee, bietjie mm. meer waarheid of 'n bietjie meer waarheid, bietjie minder genade of andersom. Ons probeer balanseer, maar maar in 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 beide Teologie is gebou op dit. Jy weet jy kry 'n sekere die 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 net genade teologie wat wat sê weet, jy kan enigiets kan enigiets doen solank jy net gou genoeg jammer ja. sê. Jy weet ehm um, genade is genoeg en dan kry jy die ander teologie wat nou by die ander kant is daarvan is wat net waarheid is. Dis die draai of braai. Jy ja. weet jy gaan die heil toe gaan teologie. Maar die die Johannes koms gee vir ons hierdie perfekte prentjie Ek sê Jesus is vol genade en vol waarheid. 100% 100%. Albei is daar, albei is reg. Ek sê nie, Jesus het nooit as ons nou gaan kyk, Jesus het nooit die waarheid afgewater nie. Ja. Maar hy terself het hy dit ook die genade minder gemaak nie. Hy het sonde sonde genoem, hy het son daar sondaars genoem en toe lê hy sy lewe neer en betaal die prys vir daardie sondaars soos wie hy sondaars genoem het. Ja. 100% genade. 100% waarheid. Het is eigenlijk amazing, want hij, net om het zo so te stellen, of om te zeggen, hij heeft wel uitgewezen, jullie is verkeerd, jullie is best om verkeerd te doen, ja. maar hij is niet gekomen om te straffen. Johannes 3 vers 17 dat van ze, uh, die zin van die mens, of die zin van God, is immers niet gekomen om te komen oordelen, maar om elke te kunnen verloos. Dus ja. so, hij moest wel komen uitwijzen, hoe kom je hier? Jullie ja. is zondags, jullie is verkeerd. Ja. Maar kijk, hij is gekomen en ek het gekom om vir julle hierdie genade te kom gee. Ja. Um en is it amazing hoe how dedicated Acts tot dit het is. Dit is nie hmm. julle sondes en ek kom straf julle nie. Ja. Dit is nie wat ek doen nie. Sjy so, nou aan so toe kom koop. Ja. Nou Johannes het dit gesien en en hy uit hierdie prentjie gesien soos wat hy nou terugdink aan Jesus se loop op aarde 100% waarheid 100% genade en soos wat hy die evangelie skryf van sê dis wie Jesus was. Hy het dit gesien leef in Jesus. Nou Johannes skryf en bring hierdie idee tot stand dat wat mense van die tyd eenvoudig net nie verstaan het nie. Die mense van daardie tyd het nie verstaan dat dit moontlik is dat uh, dat dat Jesus dat hy God kan wees volgens genade en waarheid nie. Ja. Want, die, want jy sien die fariseërs van daai tyd was die draers van die beeld van God ja. van die tyd. Hulle het die hulle daai prentjie geskets van wie God was. So Die prentjie wat hulle geskets het was was eintlik hierdie God as 'n kwaai taakmeester. Jy weet hy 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 hou rekord, hy kan nie wag om ons te straf nie. Hy wil net seker maak geregtigheid geskied in swart en wit en dit is ja. nou maar so, jy weet. Maar Johannes kom skets hierdie prentjie van God wat heeltemal anderste is. Ja, heeltemal anderse van die tyd. Dus dit klink vir die hoorders van die tyd soos waansin. Hoe is dit moontlik dat God wat 100% geregtig is net 'n blinde oog sal gooi amper. Ja. Is dit moontlik? Hy kom skets 'n prentjie van God is liefde. 'n God is liefde. Jy weet Jesus was liefde in 'n liggaam, jy weet. Hy het genade kom betoon en waarheid en daai twee, die genade plus waarheid is gelyk aan liefde. Ja. Baie keer gebruik ons waarheid as 'n as 'n mes. onze mensen, weet ons. On, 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 so amper meer mensen zeer te maken qua, ja. Ja, maar uitruis, ons, on, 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 ons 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 onder een mooi dekmantel. Van je weet ja. echt nooit manier die waarheid met je praat. ik mm. uh, denk ik is een manier van hoe wij dit gedaan. Nou die nieuwe testament is vol zulke verhalen. Nou, zijn verhaal is dan Johannes 8. En is die vrouw wat betrapt is een overspel. Ja. En uh, En dis 'n bekende gedeelte wat wat sê gegooi word vir al die mense en dan sê Jesus op die stadion en sê vir die een wat sonder sonde is, kan die eerste klip optel want hulle sê was toe s'n hulle wil altoe veroordeel hom gestenig te word. En hy sê hmm. die een wat sonder sonde is, kom gooi die eerste klip. En uh ongelooflike stuk, daar's baie goed het ons kan lank besig wees met net alles wat in daai oomblik gebeur het. Maar onder andere was daar 'n klomp fariseërs wat hierdie vrou nou natuurlik veroordeel het omlet sy en hulle het wette aangehaal en en mm -hmm. en en al die regte goed gesê volgens wat moes gebeur het met haar. Maar op die stadium toe toe hulle stadig maar seker van die uit, dit sê die Bybel nog van die oudste tot die jongste, jy weet jy die, die wyses het besef o jy 'n ek kan nie die klip optel nie en hulle het hulle klip in die ergooi net weggestap en kyk gou wat sê hy in vers 10. En toe Jesus en toe Jesus hom oprig en niemand sien behalwe die vrou nie sei vir vrou waar is daardie beskuldigers van jou het niemand jou veroordeel nie en sy antwoord nie sy antwoord hom niemand nie here en Jesus sê vir ek veroordeel jou ook nie genade dis nee. genade nê en dan gaan dit verder en gaan heen en sondig nie meer nie waarheid ja genade en waarheid Jesus gee die heeltyd genade en waarheid Maar weer eens in hierdie gedeelte ook maak die wiskunde nie sin nie, né? Nee? Want dis dieselfde, ons koop nou hier sonder sonder geld. Die jy is skuldig, vrou, my ja. is vrygespreek. Ou watse hof gebeur dit? Watse hof word daai pit nou amperjie geslaan? Ja. Ek weet nie wat noem mense hoe dinge, maar amper word geslaan en hulle sê skuldig. Ja. OK, jy kom maar, jy's toe gaan nie. Ja. Dit gebeur nie. Die die wiskunde maak nie sin nie. En hierdie is wat die fariseërs se koppe laat spin het. Jy weet, ons lewe mos reg. Hoe is ons nou in hierdie geval die verkeerdes? Hmm. In hierdie storie. Jy weet op die oog nou nou weer eens, ek ek dink baie keer lees ons hierdie fariseërs se verhaal en dan dan praat ons in die Bybel van die fariseërs en ons sien hulle as hierdie verskriklike mense en hulle was verskriklik in sekere sin, maar maar op die oog af moet moet ons verstaan dat hulle was in meeste gevalle die mense wat gelyk het asof hulle alles agter mekaar het ja in alle opsigte hulle het hulle die skrif geken hulle was slim hulle hulle het god se waarhede beskerm hulle was hulle was hoogs aangesiene mense in die gemeenskap hulle was wonderlike mense eintlik gewees nê maar asof al van hulle ei siening van hulle self wat hulle ook al vergiftig was ja So die vraag wat ek wat ek wat mense baie keer vir myself het vra hoekom was Jesus so erg hard op die fariseërs? Hmm. Want jy sien die fariseërs was hierdie gewonde mense gewees. Hulle was gewond geweest wat elke oomblik van hulle lewe spandeer het om te probeer om die 6 643 wette van die Ou Testament te probeer gehoorsaam. Dis verskriklik. Ja. Hulle het gedink as ons net elkeen van hierdie wette kan gehoorsaam. As ons net Matteus 5, elkeen van hierdie goeters 100% kan regkry, dan sal ons dan is ons nou reg. Jy weet as ons net ophou om al hierdie verkeerde dinge te doen, o, dan dan is ons nou reg, né? Nee? Jy sien, hulle was so bang gewees. Hulle was so bang gewees om om nie te voldoen aan die veelsydig, veeleisende God wat alles hierdie goeters van hulle verwag nie. Hierdie hierdie kwaai taakmeester dat hulle ja. alles in hulle vermoë gedoen het om om net die regte goeters te doen. Jy weet, op 'n stadium het hulle van hulle was hulle het 'n vrees, so groot vrees gehad van om om, om, om onrein te wees. Dat hulle hulle hande so gewas het dat dat hulle begin bloei het so baie het hulle hande gewas. Dit is verskriklik. Ja. Dis dis 'n las. Dis 'n verskriklike las wat hulle gehad het nou die vraag is is daar nie genade dan vir hulle nie weet waar's hulle genade jy sien hier's iets wat gebeur met ons dat as jy probeer om 'n veel eisende god te behaag op die manier wat die fariseërs doen dan word jy gevul met 'n 'n soort skynheiligheid trots en 'n veroordelende manier van jy weet ja. ek doen dinge reg maar jy is dreier jy is bietjie van die pad af jy het reg gekom nee maar Dit is wanneer jy aanspraak maak op genade. Is wanneer jy daai manier het van dink. Jy weet ek doen al uit die dinge reg. Ek doen alles reg. Jy weet ek probeer ten minste my ja. lewe reg leef. Ek verdien dit om raakgesien te word vir die goed wat ek doen. En dis wie hulle was. Maar hierin lê Jesus se genade keer op keer wys Jesus na die hart wat van walle probleme lê. Ja. Keer op keer gaan Jesus daartoe. As hulle net inwaarts gekyk het na hulle self toe en gesê het, "Here, ek is net soos hierdie vrou." Mm. Ek is ook die een soos hierdie vrou wat hier lê wat in oorspel betrap is. Ek so, is ook verkeerd, ja. Ek is ook die een wat verkeerd is. Dan sou hulle ook kon gekoop het. Mm. Wat sonder geld. Ja. Maar die probleem is, hulle dink die manier hoe hulle leef is hulle geld. Ja. Hier gaan ons nou genade kan koop. Iemand het gesê Jesus spoke so strongly about these religious leaders for two reasons. First, he did not want others to be deceived by them. Second, he loved these men. These men were the farthest from God and they needed to be warned of the coming of judgment. What mm. Jesus really wanted was their repentance, not the judgment. Ja. Jo. En dit is presies so Jesus het die Fariseërs net so lief gehad soos mm. elkeen van die sondaars wat hy was. Ja. No wanne hulle was ook sondaars. <laughs> Dit is dieselfde nou omma hierdie probleem is ongelukkig die fariseërs en skrifgeleerdes sy uitnodiging van vergifnis verwerp. Ja. Hulle het gesê ek wil eerder betaal. Gegee my eerder, ek sal eerder geld gee vir hom. Maar ja, so, ek dink een van die sekerlik een van die mees die radikale stellings wat Jesus op geoor genade gemaak het was op die kruis. Mm. En in die eerste Johannes wat hierdie evangelie geskryf het, ehm um, wat ons nou nou gelees het, dan heel begin wat wat sê Jesus was volge genade en vol waarheid, het hierdie volgende oomblik gesien afspeel voor hom. Ja. En um, ehm daarin Lukas 23 kan ons hierdie gelees dat 'n groot groep mense nader gekom om te kom beleef wie wat Jesus se kruisiging. Ag, staan 'n groep mense. En aan albei kante van Jesus hierdie twee kriminele ons ken hierdie storie. Aan die een kant was hier een wat gelaster het. En hy hy het hierdie harde hart gehad. Net hy sê self op sy laaste oomblikke het hy gesê, weet maar Jesus kom, ma, help ons. Weet ja. ons verdien geen mens verdien hierdie soort lyding nie. Ja. Help ons Jesus, help ons van hierdie ding af. Amper 'n vorm van 'n 'n Fariseer. Maar aan die ander kant van Jesus, kyk wat gebeur en wat, wat sê die man se woorde. Hy sê maar aan die ander kant was het maar die een aan wat hom tereggewys en gesê, die ander ene. Is jy nie bang vir God nie? Jy ondergaan tog dieselfde straf as hierdie man, verwysende na Jesus toe. In ons geval is dit regverdig, want ons ontvang die verdiende straf vir ons dade. Maar hierdie man het niks verkeerd gedoen nie. Ja verbuisterend, né? Nou, hierdie man op hierdie kruis hang daar en hy word met hierdie spieel van jy weet, ek kan nie koop nie. Mm. Ek kan nie koop nie. Ek het nie geld nie. Ons verdien hierdie. Hy kyk inwards en hy besef iets. Ek ek kyk na nou wat ek gedoen het. Ek kan nie aanspraak maak op genade nie. Ek kan nie, dis onmoontlik. Ek het nie die die geld om dit te doen nie. Ek kan nie aanspraak maak op dit nie. Want hierdie man wat daar hang aan die kruis was geleer sekerlik. Soos die mense wat almal daar gestaan het dat goeie mense 'n te goeie einde en nee. slegte mense het nie. Ja, dit wat baie mense ongelukkig begin glo het. Vind dit is baie fariseërs. Ek, ek moet net goed doen. Ja. So ek sê te Jesus, dink aan my wanneer u in die koninkryk kom. Met ander woorde, Jesus, ek weet die plek waarin ek gaan is nie die plek waar u gaan wees nie. Ja. Want ek besef, want as ek kyk na my lewe, verdien ek die plek waar toe ek kan niks verdien hierdie wat ek nou doen. Ja nou net dis is al wat die Fariseërs oor en oor gesê het die ewige lewe is net vir mense wat altyd alles reg doen altyd net die perfekte goeie mense is en die regverdigste mense is ja. dis die mense wat die ewige lewe gekry het so in sy woorde as dit die maatstaf is dan sal ek dan se geen hoop vir my nie ja. dis verby vir my 'n desperate oomblik wat hierdie man op die kruis beleef en in hierdie woorde van Jesus Fart toe in vir Jesus. Dink aan my wanneer enige oor dis is wat die man sê, dink aan my wanneer enige koninkryk kom. Ja. Nou wonder ek wat die mense daardie gedink het toe hulle dit hoor wat hierdie man sê. Hy sê nou vir Jesus, dink aan my. Hy maak ampere. Dis nie asof hy vra vir genade nie, maar hy maak, hy sê, Here, ek weet ek verdien dit dink net ten minste aan ja. my. Nou wonder ek wat die mense wat daar staan, jy weet, om nou berou te wys vir hierdie man. Nee, dis te laat. Dis onmoontlik. Ja. Hy hy kan niks regmaak wat hy verkeerd gedoen het nie. Hy hy het nie hy kan nie hy kan nie goed genoeg doen om al die sleg in sy lewe uit te balanseer nie. Hy het niks om te offer nie. Ja. Hy kan hy hy het niks om mee te onderhandel nie. En in hierdie oomblik, die woorde net voor dit Jesus sy laaste woorde op die kruis sê, maak Jesus hierdie radikale stelling wat die hele manier van al die mense wat daar staan, asook die fariseërs se manier van hoe hulle God se genade sien, kom skit. Dit kom versteur die orde van die dag. Hoe Jesus hierdie sê, hy sê te vir vir waar ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. En is en is een van daai oomblikke wat Rarig als we gaan kijken in de Bijbel of hoeveel mensen het nou al door prikken gedaan, maar hoe schuldig ons een paar keer dan is. Maar wanneer iemand niet aan die geloof is. Wanneer iemand zonder was. En dan komt uit een oude story uit. Dan is ons antwoord altijd. Nee, je moet, moet, moet gedoopt worden. En die sacramenten. is, die nachtmouwen. En dit en dat. En je moet hier doen. Je moet gehoorzaam leven. En je moet al hier niet doen. En man had niet geleerdheid gehad hij enige van die goed. Ja, hij kon nooit gedoopt worden. Nee, hij kon nooit die nachtmouwen gebruiken. Ja, hij kon nooit kerk bijgewonen. En dat hij het dat betekent dat je ons moet wegvatten van dit af. En zeggen, ja maar dat is niet nee. ja. Dat is niet belangrijk. net vernou goed, nie doopkerk of enige iets is redding nie hmm. of is genade nie. Um dit ja. is 'n simboliese goed wat ons gebruik en goed, maar dit is uiteindelik net Jesus. Jy sien, dit is die goed wat ons gebruik op hierdie pad hmm. en, en om ons nader te laat groei aan God en aan ja. aan hom. Jy sien, hierdie man kry op daai oomblik, kry hy dieselfde wat al die perfekte jy weet perfekte maar Petrus kry dieselfde wat Mattheus gekry het ja. dieselfde wat, so, wat al die mense gekry het. So al die mense wat daar staan kon gesê het genade is nie regverdig nie. Dit mm. is onregverdig. Dankie tog genade is onregverdig. Want as genade regverdig was dan is ek en jy verdoem. Ja. Genade is onregverdig. En dit is ook 'n uitnodiging vir ons. Jy mm. sien Dis dieselfde uitnodiging hierdie genade wat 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 ons van lees daar in Jesaja 55 wat ons gister van gehoor het. Is dieselfde uitnodiging wat Mattheus gekry het. Hmm. En eh uh, eerskomende Sondag het nou kom begin ons hierdie nuwe reeks van ons en ons gaan onder andere hierna kyk. Maar die vrou wat voor Jesus se voete gegooi het, sy het ook daai uitnodiging van genade gekry. Dis dieselfde uitnodiging wat die Fariseërs van genade kry. Nee. En dis ook dieselfde uitnodiging vir my en vir jou. As dit kom kom koop al het jy nie geld nie. Dis daai wonderlike ding wat God vir ons sê ek weet alles van jou, al jou goed, al jou sleg en ek wil jy, jy moet my nog steeds volg. Hmm. Maar ek dink die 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 die, die probleem kom by daai woordjie volg. Jy weet baie keer dink ons as ons by die punt kom kan ons terugsit en dis nou ek ek is nou weet ek ek's ja. ek nou kind van die Here, ek het nou genade ontvang ai akasie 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 is, so, <laughs> ek is, ja, ek is so sonder ek besef ek verdien ek sê jy weet mos hmm. kan al daai goeters nou reg sê maar daai woordjie volg is die woord die sleutel in hierdie gedeelte hmm. en ehm um, want dis die ding die uitnodiging is kom kom koop sonder geld maar wees gewaarsku ja wees gewaarsku dat as jy kom koop en as jy volg dan gaan jy dan gaan hy God jou weglei van jou sonde af. Want hy's 'n dokter. Hy kom maak reg. Hy kom heel ons. Hy kom verander ons. Hy kom ja. draai ons om soos Christus te word. So hier's die ding. 'n Goeie lewe kan jou nie red nie. Ja. Dit dit's dis 'n feit. Maar hoe nader jy kom aan die een wat jou gered het, hoe meer gaan jy soos hy begin lyk. Like. Saint Claire Ferguson het die volgende gesê. Sy sê it is misleading to say that God accepts us the way we are rather he accepts us despite the way we are he receives us only in Christ and for Christ's sake sake nor does he mean to leave us the way he find us yeah. but to transform us into the likeness of his son and hmm. dit is wat ek gehoor het van die beeld wat koos gister gebruik het was daai daai beeld van die skoonmaker ek moet iets doen ja yeah ek moet volg ek moet die deur oopmaak hmm. en dan wanneer ek daai beweging doen koop ek sonder geld ek ontvang sonder voorwaarde ja ek kry maar ek moet dit doen ek kan nie net terugsit nie so ja dit is dit is ek kan koop sonder geld maar ek moet volg saam met dit en dit is die verbuisterende woorden, waar die Bijbel van praat, wat ons baie keer op een moralistische manier leest, waar die ons ons nou zeggen hem te zegt, Wa, wacht, hmm. hier is eindelijk een uitnodiging voor jou om te beseffen dat jij kan dit niet doen, nie. no. als het niet is, voor mij niet. Yes. En die, die idee van genade is uiteindelijk een verschrikkelijke, niet is een verschrikkelijke, het is net een wonderlijke ding, maar ja. het is voor ons verschrikkelijk moeilijk om het raar te begrijpen, want dat is daar wat je gezegd van, genade is onrechtvaardig. Okay. En ons sukkels zo erg om je want het is iets wat ons als mensen niet aan elkaar doen of voor elkaar betekenen. Hmm. Ons wil jammer zijn, ons wil rechtvaardigheid geschieden. Jij moet, moet gestraft worden voor dit wat jij aan mij gedaan hebt. En elke keer naar die straf gaan toepassen. Ik praat niet uit nou van als moord gepleegd is of gesteeld is. of Ik so, praat van jij hebt mij ten nage in ons vriendschap. Jij hebt hmm. hieraan En ik kan niet zoveel so genade in de dag en ik kan het in het eerste gaan. Nie. Maar God werkt uiteindelijk anders. Zijn hmm. manier van doen is het helemaal anders. En ons wil uiteindelijk jullie ook uitnooien. Gezels verder ook met jullie kleingroepen. groepen jullie thema. Die ideeën van om te komen kopen. Al oh, heb jij niet geld. Nie? En hoe dit ook jouw leven uiteindelijk kan veranderen. Maar je Gerard dat jij samen gezels zit. En ons wil jullie uitnooien. Skakel in vir volgende week zijn episode van C'est V. Uh hopelik is ons studio se probleme uitgesort binne die volgende paar weke en hoopse. Ons, ons hoopse. en, en onthou ons begin ons fees ons begin ons fees fees is hierdie week begin het hierdie Sondag is ons eerste fees Sondag ehm um, en ons ons praat oor die tema eet by 'n skelm dis ons eerste tema klink feestelik <laughs> klink feestelik maar, maar wat ek vir julle nou is om um, reg almal deel van hierdie reis dit gaan so lekker wees hierdie feestydpark elke sonderdag is daar iets spesiaal en soos wat ons ook gister genoem het nooi iemand saam as jy 'n feesbandjie gekry het dit is daar om iemand te nooi so ek wil julle groepe uitdaag um, om, om om iemand te nooi elkeen in julle groep begin dit dalk onder mekaar te bespreek, jy weet, sit by mekaar of of mamma maak 'n manier wat jy sê dat ons gaan 'n onderneming maak om iemand te nooi in hierdie feestydperk. Mm. Dankie. Dankie ja. Drieer, dit was lekker om so met jouself. Selfs. Ja. Mooi werk vir verder, sien volgende week, totsiens.